Die Buffeljagsrivier Laerskool naby Swellendam is nie jou alledaagse onderwysinstelling nie. Hulle benadering is meer prakties. Ons het eers net met 5 bokkies mos begin. En toe het ons nou 2 stoetramme bygekry en toe het ons boerdery nou al so ontwikkel dat hy omtrent al 50 bokkies is. Julle het nou sopas weer prys gewen. Vertel ons 'n bietjie van die prys wat julle vir skool gewen het. En ons is weer met die plein van ons kasies, die sagte bokmelkkasies, is ons weer eerste geplaas en met die gegeurde kaas het ons 'n tweede plek gekry. Is dit nou op die SA Kaasskou? Ja, dis by die SA Suiwel Kaasfees. Die boerdery is leer vir 'n kind alles omtrent bokke. Maar ons grootste mikpunt wat ons hier by ons skool het, is om entrepreneurs die wêreld in te stuur. Maar ook om vir kinders die geleentheid te gee om vir hulle te wys dat 'n mens nie altyd verskriklik baie geld nodig het om jou droom te verwesenlik nie. Ons het hier met geen geld, geen finansies beskikbaar nie, het ons hier in 'n pragtige melkbokboerdery tot stand gebring.